Hallo julle. Ek het bietjie 'n mystery box pakkie gekry van Art by Marlene goedjies. So, kom ons maak dit oop. Unbox dit saam en dan kyk ons wat is alles hier binne. Mami het vir my so 'n oulike kattertjie gegee, want ek wag net. So hy help verskriklik baie. Julle, so ek het verlede jaar laas ietsie van haar release gekoop. So ek het so 'n bietjie van die vorige goedjies nou bygekry. So is daai klein journaltjie. Hy's baie oulik. Ek hou baie van daai. Dan hierdie klein skêrtjie. Ek hou baie baie van dit. Ooh, en ek sien so uit in hierdie die collage enetjie. Kom maar kyk of ek so vir julle dit kan net so 'n bietjie deel. Wat is alles hier binne? Oh, ek is mal oor haar goed, want dit is so kleurvol. Dit is net wow. Kom ek wys vir julle so, dan kan jy sien wat is alles in hierdie enetjie, en hy is dan nou A5, want meeste van ons journals is A5. Oeg, en ek was opgewonde oor hierdie. Dit is daai boksie waar die journaltjie binnekant het. So hy is vir my baie mooi. Ooh, ek is mal oor hierdie, julle. Dis hierdie stamps met al die mark making. So hy lyk so. Ooh, ek hou baie daarvan. Ons gaan lekker hiermee speel. En dan hierdie enetjie. Die stencil. So ek hou baie daarvan. Ek hoop jy het 'n baie lekker dag en ek hoop jy het tyd gehad om te create.